Hebreers. Exciting. Lekker, is lekker om te begin met 'n nuwe gedeelte in die Bybel. Is lekker ook om deur Johannes te kom werk, hè? Die tyd wat ons in Johannes spandeer het, wonderlik. En nou gaan ons begin met Hebreers. Nou kom ek vertel vir jou, toe ek hierdie week begin het met Hebreers, het ek gedink, ek gaan tot vers 2 met julle hanteer. Dit was my bedoeling gewees, en soos die week gevorder het dit opgeskuif na net vers 1 toe. So ek dink ons kan so 4 preke oor vers 1 doen. En dan gaan ons na vers 2 toe. Jy gaan vers 1 probeer vandag hanteer, maar wat 'n ongelooflike, wonderlike gedeelte, en dit sê so baie. Dit sê so baie vir ons vandag in die kerk. So mag elkeen van ons die woord hoor, en mag ons ook dit gaan doen. Hebreërs 1 vers 1. Kom ons bid net saam voordat ons dit lees. Here, kan ons ligtelik u woord opneem? Kan ons van die woord voor dit staan, maar net wegstap en vergeet wat ons gelees het? O Here, elkeen van ons vanmôre, as die diensknegt en die diensmaagd luister na u woord en sê, Here, ons grootste begeerte is om u wil te doen. Ons grootste begeerte is om vir u te leef. Ons wil gehoorsaam wees. En daarom, Here, is die begeerte van ons hart, is, Here, dat u sal spreek en dat ons sal luister. Dat ons sal doen dit wat u van ons vra. Dankie vir u liefde. Amen. Hebreërs 1 vers 1. Nou kom ek gee gou vir julle die hoofopskrif vir die hele Hebreërs. As jy wil weet wat die hoofopskrif vir die hele Hebreërs is, Hebreërs sê vir ons, Christus is beter. Christus is beter. Die mense in Hebreërs, waarvoor Paulus, ons weet nie wat Paulus was nie, my spekulasie is dat Paulus gepreek het en Lukas geskryf het. Want is Lukas se Grieks en is Paulus se agtergrond wat hier besig is om tot ons deur te kom. So dit is wat my spekulasie is, saam met 'n klomp teoloë wat ek agterna loop, en ek dink hulle is reg daarmee. Dit voel vir my, die taal is ongelooflike hoë Grieks. Dit is ingewikkelde Grieks. Hy gebruik soveel verskillende style in die Grieks, Lukas, terwyl hy skryf. Vanmôre as hy begin, gaan hy byvoorbeeld alliterasie gebruik in sy skryfstyl, die herhaling, né? En dis vir my ongelooflik mooi hoe hy skryf aan hierdie Jode. Maar meer as dit, is dit wat hier staan, is dit wat die gedeelte vir ons wil vertel, dat Christus is bo alles. Jy sien, Hebreërs mense van die Hebreërs tydperk, hulle wou teruggaan na die ou Joodse gebruike toe. En daar is 'n tyd waar ons vandag lewe, wat vir my interessant is dat mense wil teruggaan na die Joodse gebruike toe. En dis vir my vreemd. Waarom wil jy teruggaan na die Joodse gebruike toe? Waarom wil jy weer begin om die Sabbatsdag na te kom? Waarom wil jy weer al die feeste nakom? Waarom wil jy weer teruggaan na die besnydenis toe? En die skrywer wil vir ons vertel, mense, Christus is beter. So dis die opskrif van die hele Hebreërs, Christus is beter. Hebreërs 1 vers 1. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. Net tot sover. Seën is elkeen wat die woord hoor en dit ook doen.
Het jy enige idee hoe wonderlik die woord is? Het jy enige idee wat se verandering die woord van God in jou lewe maak? En hoeveel wysheid in God se woord is? Salomo sê, wysheid begin met die dien van die Here, met die vrees van die Here. Wysheid begin met die vrees van die Here. Daar's baie mense vandag wat slim is. Slimheid bring nie wysheid. Om slim te wees het niks uit te waai met wysheid. Wysheid is alleenlik by hulle wat hulle lewens rig in ooreenstemming met God se woord. Dis wysheid. Om slim te wees en om klomp teorieë te ken en om klomp formules te kan onthou en klomp goeders te kan onthou en wonderlike musiek te kan maak en al hierdie tipe van goed is nie wysheid. En daarom van die kleinste seentjie of dogtertjie wat 'n verhouding met Jesus het, en meer 'n wysheid as die grootste persoon in hierdie wêreld wat 'n kenner sogenaamd is op 'n bepaalde gebied. Want wysheid begin met die dien van die Here. Luister 'n bietjie wat die Bybel vir ons oor dit sê. In Jeremia 9 vers 23. Luister hierna. So sê die Here, laat die wyse hom nie beroem op sy wysheid nie. En laat die sterke hom nie beroep op sy sterkte nie. Laat die ryke hom nie beroem op die rykdom nie. Okay, so die wyse moenie laat hy roem in sy wysheid nie. Moenie laat die sterke roem in sy sterkte nie. Moenie laat die ryke roem in sy rykdom, maar laat hy wat wil roem hierop beroem, dat hy verstaan en my ken. Dat hy verstaan en my ken, dat ek die Here is wat goeie tierenheid, reg en geregtigheid op aarde doen, want in die dinge het ek 'n behaag, spreek die Here. Laat iemand wat roem, homself roem, dat hy vir my ken. Psalm 119. Psalm 119. Hoe lief het ek die wet? Dit is my bepeinsing die hele dag. Dink daaroor die hele dag. As jy my kry, dan is ek besig om te dink oor die wet van die Here, sê die psalmdigter. Hy sê, u gebooie maak my wyser as my vyande, want hulle is myne vir ewig. Ek is verstandiger as al my leermeesters, want die getuienisse is my bepeinsing. Ek is, luister mooi, ek is verstandiger as al my leermeesters, want die getuienisse is my bepeinsing. Ek het meer verstand as die ou mense, want ek bewaar die bevele. Ek het meer verstand as die ou mense, want ek bewaar die bevele. Kom ek vertel vir jou, voordat ons Hebreers, jy gaan nou vir vertel Johan, okay, maar wat het dit met Hebreers uit te waai? Want Hebreers gaan vir jou vertel dat God gespreek het. God het gespreek. En die grootste bekommernis is dat mense nie luister na wat God gespreek het nie. Omdat mense vandag dink hulle is slimmer as God. Dis ons probleem. En selfs daar mense wat in die kerk sit wat dink hulle is slimmer as God. Ek weet beter as God. Ek kan my lewe beter inrig as God. As ek doen wat ek wil doen, dan gaan ek werklik waar gelukkig wees. Maar as ek doen wat God sê, dan gaan ek nie gelukkig wees nie. Die skrywer sê, ek kan by die leermeesters kan ek sit en ek kan met hulle praat, want hoekom? En ek is verstandiger as die leermeesters. Die ou mense wat in die poort sit en besig is om planne te maak en te praat. Ek is slimmer as die ou mense in die poort, hoekom? Want ek het behaag in die woord. Behaag in die woord. Ek luister na die woord. Ek wil vir jou sê, jy kan dink jy is hoe slim. As jy nie onderwerp aan God se woord is, jy die domste persoon wat daar is in hierdie wêreld. Kom ek sê vir jou, jy gaan jou kop enorm hard slaan. Want die duiwel het net een plan. En dis die verwoesting van die mens. Moet nooit voor 'n gedeelte in die Bybel staan en jy weet wat daai gedeelte staan sê en jy draai weg van dit af en jy kies daarteen. Jy sal die gevolge daarvoor dra. Jy sal die gevolge daarvan dra. En nou is dit ongelooflik
dat God met ons bemoeienis maak. Dat God met ons bemoeienis maak met die mens en dat hy met die mens wil praat. Daar is geen manier vir die mens om by God uit te kom. As jy na die godsdienste van die wêreld gaan kyk 'n bietjie na die godsdienste van die wêreld. As jy die godsdienste van die wêreld bietjie bestudeer, dan kom jy agter is mensgemaak. Is absoluut mensgemaak. Maar dan kom jy na die woord van God toe en jy sê vir jouself, die woord van God is totaal in stryd met wat die mens wil hê. Is dit nie so? En hoekom is dit so? Want God moes die hele tyd inbreek en tyd en vir sy profete en vir mense sy boodskap gee en sê, gaan vertel vir die mense, dis wat ek wil hê. Die mense soos 'n klein muurtjie. Klein ou muurtjie, swart ou muurtjie. Hy stap daarso. En ek sit so en ek kyk na die mure hoe hulle verbystap. Hulle is besig om te werk. Daai muur het geen konsep, het geen verstaan van wie Johan Lou is. Hy weet nie wie ek is nie. Hy verstaan nie wie ek is nie. Sy hele lewe draai om. Gaan werk toe. Gaan werk toe. Dis sy lewe, okay? Dis waaroor dit vir hom gaan. Daar is geen manier vir my om hierdie muur my te laat verstaan nie. En daar's geen manier dat daai muur wat daar sit, op sy rusbank op 'n stadium kan sit en hy net klaar gewerk, wat hy nie doen nie. En hy sit agteroor en hy sê vir homself, kom ons begin 'n bietjie te dink oor Johan. Wie is Johan? Okay. Daar's nie 'n manier dat hy enigiets kan dink oor wie ek is nie. Daar is geen manier nie. En dit is die hele ding van die verhouding tussen ons en God. Daar's geen manier dat ek by God kan uitkom. Daar's geen manier dat my denke kan uitkom by hierdie God wat my geskaap het en my geskaap het in 6 dae die hele wêreld nie met alles wat daar is. Daar's geen manier dat ek hom kan verstaan. En daarom begin die gedeelte nadat God baie keer, dit was God se inisiatief gewees. Dit was God wat na die mens toe gekom het elke keer. Dis wat God, as jy die voorbeeld kan verder gebruik, die metafoor gebruik, wat in die muur ingepraat het en gesê, muurtjie gaan vertel vir hulle van my. En ons gaan hierdie metafoor aangaan van die ongelooflikste wat plaasvind, van Johan Lou wat 'n muur raak, om saam in die mure te wandel en vir hulle te vertel van wie hy is. Dis die ongelooflik. As jy dink die ongelooflike van God, wat in die muur se ore fluister oor wie hy is, as dit vir jou ongelooflik is, verstaan jy wat dit beteken vir God om mens te raak, en tussen die mense te kom wandel en te sê, ek wil julle vertel van wie ek is. It's awesome. Hierdie evangelie is nie 'n mense evangelie. Galasiërs 1 vers 11 sê, maar ek maak julle bekend, broeders, dat die evangelie wat deur my verkondig is, nie na die mens is nie. Dis nie na die mens nie. Dis nie waarvan die mens gaan hou nie. As die mens die evangelie hoor, gaan hulle nie daarvan hou nie, want dit is nie na die mens nie. Dit laat nie die mens goed voel oor homself nie. Want dit is nie die mens wat dit geskep het nie, dis God wat dit geskep het. Daarom toe Jesus in Johannes, ons het dit gelees, Johannes 6, as hy vir die mense vertel, as die Vader julle nie trek nie, sal julle nooit na my toe kom nie. Dit is nie 'n menslike boodskap nie. Die menslike boodskap is, ek kan op my eie na God toe gaan. Dis die menslike boodskap. Die menslike boodskap is, ek kan doen wat ek wil doen. Niemand kan my keer nie, niemand kan my verhoed nie, ek kan. En Christus sê, niemand kan. Niemand kan na my toe kom, as die Vader, in die Grieks is daar duidelik, hom nie sleep nie. Dis God se boodskap. En God se boodskap
boodskap pas nie in by wat die mens van hou nie. En daarom toe God dit vir hulle vertel het, toe Christus dit vir hulle vertel het, wat doen die mense? Hulle draai weg en stap weg. Dat Jesus moet vra vir sy disippels en julle gaan julle ook my verlaat. God het deur die geskiedenis gepraat op baie maniere. Baie keer en baie maniere. Twee Griekse woorde wat daar gebruik word is polaimeros en polytropos. Polaimeros, polytropos. Ken jy die woord, die ongelooflike woordespeling wat die skrywer hier gebruik? En eintlik waarvoor die eerste woord polaimeros oor gaan is dat hy in verskillende dele met ons gespreek het. En sy verwysing daar gaan eintlik oor die hele Ou Testament. 39 dele. 39 dele wat opgeteken is met mense wat geskryf is oor 'n tydperk van 1500 jaar. Het verskillende mense geskrywe aan die Ou Testament. En die ongelooflike is dat oor hierdie tydperk geen van hierdie gedeeltes mekaar weerspreek oor wie God is nie. Is nie amazing? Jy kan enige gedeelte in die Bybel gaan lees en jy kom agter, dis 'n geheel beeld wat vir jou geskep word oor wie God is en elke deel van daai gedeeltes stem ooreen oor wie God is. Jy kan die Koran gaan lees en jy gaan kyk hoeveel keer die Koran homself weerspreek. Dis frightening. Hoekom? Deur mense skryf. Die Bybel is anderste. Die Bybel as jy begin lees en kom vertel jy gou iets. Daar's teoloë wat hulle hele dae spandeer net om een ding te doen, om die Bybel te bewys dat daar ergens fout in hom is. Sal wat hulle doen. En 2000 jaar later sukkel hulle nog steeds. Die ongelooflike van die eenheid van die teks, 39 verskillende boeke oor die tydperk en alles vloei saam. Alles vertel vir ons dieselfde ding. Ek gou 'n voorbeeld hiervan noem. Dit is my interessant genoeg, baie mense gebruik hierdie voorbeeld om te wys dat die Bybel homself weerspreek. Ek daag enige ou uit en jy kan jou boeties gaan haal en jou ooms en jou tannies gaan haal. En wie ook al hulle wil gaan help, van die wystes in die wêreld. Okay? En dan moet hulle vir my kom wys enige plek in die Bybel waar die Bybel homself weerspreek. En ek sal met 'n halwe breinsel teen hom argumenteer. Okay. Daar is niks in die Bybel, want ek het saam met die liberale teoloë, ek het onder hulle klas gehad. Jare lank. Ek weet wat hierdie ouens leer. Bestudeer hulle goeders. Daar is niks in die Bybel wat homself weerspreek nie, nêrens nie. Een van die goeie gedeeltes wat hulle probeer gebruik is in Kronieke. Kronieke 21, kom ek lees dit vir julle, ek kan maar net luister. 1 Kronieke 21 vers 1 sê die volgende. Toe het die Satan teen Israel opgetree en Dawid aangehits om Israel te tel. Okay? So die Satan het teen Israel opgetree en hy Dawid aangehits om Israel te tel. Dieselfde gedeelte in 2 Samuel vertel vir ons presies dieselfde gebeurtenis, maar dit lyk so veel anders. Luister hierna. 2 Samuel 24 vers 1. En die toorn van die Here het weer teen Israel ontvlam. En hy het Dawid teen hulle aangehits en gesê, gaan tel Israel en Juda. So wie het hom aangehits? Die duiwel of die Satan? Ek hou van wat Luther sê. Luther het gesê, al is die duiwel, bly hy nog steeds God se duiwel. Hy is in diens van God. Hy is in diens van God. Die twee gedeeltes weerspreek homself nie. Die gedeeltes vertel ons dat God in beheer is van die Satan en dat die Satan niks kan doen sonder God se bevel nie. Jy lees dit in Job, is dit nie? Hoeveel kere lees jy dit nie? God is in beheer. Ek kan nie verstaan dat mense in vrees lewe vir die Satan nie. Dit is God se Satan. En hy kan niks doen in hierdie wêreld sonder God wat hom toelaat om te doen wat hy wil doen nie. En alles wat hy doen, so stupid soos wat hy is, verheerlik hy God. Dis die ongelooflike van die God wat ons aanbid.
Maar hy het nie net in baie dele tot ons gespreek nie, hy het ook op baie maniere tot ons gespreek. As jy die Bybel vat en jy kyk na hierdie 39 boeke, is amazing. Daar is wette wat gegee is. En die wette is daar om ons te help, want die wette is ons tigmeester na Christus toe, is dit nie? Die wette bring jou by mekaar en die wette laat jou besef, jy kan dit nie nakom nie. Die wette hou jou in lyn, hou jou in bewaring. Jy oortree God se wette. Jy doen wat jy wil, nee. En jy gaan agterkom in jou lewe. Daai goeders was daar om jou te beskerm, te beskerm. In die Bybel is daar poësie, van die mooiste poësie. Jy lees die psalms, en is van die ongelooflikste taalgebruik, poësie, wat jy in hierdie wêreld kan kry, is geskrywe deur manne van God. Maar daai poësie het ook, elkeen van hierdie poësie het 'n vooruitskouing ook, na dit wat in die hele Bybel gebeur. Dis 'n samevatting. Calvin sou sê, as jy die psalms gelees het, en jy verstaan die psalms, verstaan jy die hele skrif. Want die hele psalms is geskrywe oor die hele skrif. Daarom vind jy van die begin af, van die skepingswerk in die psalms, tot Christus se koms, sy sterwe en sy wederkoms. Vind jy die psalms? Poesie, geskrywe deur die manne van God, met God wat agter dit is en wat 'n beheer is van dit alles. Hoe mooi is dit nie? Soos jy van poesie hou, los die wêreldse poesie. Vir al die tyd waarin ons vandag lewe is poesie, dit is junk. Gaan lees die Bybel. Begin met Bybel te lees. Gaan in verwondering oor 'n God wat in 'n profeet en gepraat het en vir hom gesê het, gaan vertel vir die ander ou muurtjies wie ek is. Poesie. Daar's waarskuwings en daar's vermaanings. My ongelooflik een van die vermaanings is te maak met elkeen van ons moet pas op as ons begin dink dat ons op ons eie kan doen wat ons graag wil doen. Een van die vermaanings word vertel in Rigters. Wie of jy hou daarvan om Rigters te lees? Okay, Rigters is daai een gedeelte jy lees en jy sê, nou. Jy het gelees van daai profeet wat sy vrou opgesny het in 12 dele. Dis in Rigters. Okay, gaan lees dit. As jy nog nie gelees het nie. Rigters wil vir jou iets amazings vertel. En wat wil Rigters jou vertel? Kom ek lees vir julle gedeelte. Rigters 17 vers 6. In die dae, dis nou die dae van die Rigters, was daar geen koning in Israel nie. Elkeen het gedoen wat reg is in sy eie oë. Dit klink vir my soos die 21ste eeu. Almal doen wat reg is in sy eie oë, my liewe mens. As jy begin doen wat reg is in jou eie oë, kan ek jou nou vertel. Ek kan vir jou sommer 'n stempel daarop sit, 'n garantie gee. Dis Rigters. Dis 'n gemors. Jy stap in daai huwelik in met ongeredde klaasie of saadjie. Jy soek hel eendag. Dit begin sommer nou. Daar's waarskuwings in die Bybel en daar's volop waarskuwings. Luister na my. Ek wil die beste vir jou hê. Ek wil die beste vir jou hê. Wat ek ook al besluit en wat ek ook al sê, is die beste vir jou. Jy gaan weg van wat ek vir jou sê en jy gaan ongelooflike hartseer in jou lewe hê. Dis 'n garantie. Lewe buitekant my, en is dit 'n leerstelling, dis 'n mislukking. Lewe in ooreenstemming met my woord en jy sal gelukkig wees. Jy sal vreugde hê, jy sal vrede hê, te midde van wat in die wêreld aan die gang is. Daar's bemoedigings in die Ou Testament. Bemoedigings vir mense wat deur moeilike tye gaan. Bemoedigings van 'n God wat beloof in Psalm 18, ek sê jy nooit vergewe en jy nooit verlaat. Die wat vir my wonderlik op Psalm 18, luister mooi wat hy sê in Psalm 18. Psalm 18 sê vir ons, al loop 'n bende my storm,
As my God met my is, kan 'n bende my storm loop. En met hom spring ek oor 'n muur. Nou ek dink nie aan daai muur soos een van hierdie klein muurtjies wat jy net so hetjies oorspring. Okay. Ek dink is een van daai tramp grenslyne. Met my God spring ek oor daai muur. Hoe amazing is dit? Dis wat hierdie gedeeltes vir ons vertel. Jy hoef nooit in jou lewe bevrees te wees, maak nie saak wat die omstandighede is, as God by jou is nie. En wees my wonderlik, is die hele Ou Testament is besig om vir ons in verwagting te bring vir die een wat sou kom, die Messias wat sou kom. So daar's dit ook, daar's profesie. Daar's profesie oor die Messias wat sou kom. Ek wil jy moet gou na saam met my blaai in 2 Petrus, waar Petrus praat oor hierdie Ou Testamentiese gedeeltes. 2 Petrus 1. Petrus 1 van vers 16 af. Petrus skryf vir hierdie mense in hulle lewe onder gelooflike verdrukking. 2 Petrus, 1 Petrus, 2 Petrus. Gaan kyk hoeveel keer vertel hy vir hulle van lyding. Dit is 'n gemeente wat enorme lyding kry. Hulle word doodgemaak vir die evangelie. En hy skryf vir hierdie gemeente. En hy sê van 2 Petrus 1 vers 16, want ons het nie kunstig verdigte fabels nagevolg, toe ons julle die krag en die koms van ons Here Jesus Christus bekend gemaak het nie, maar ons was aanskouers van sy majesteit. Want hy het van God die Vader eer en heerlikheid ontvang, toe hierdie stem uit die luisterryke heerlikheid tot God gekom het, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag. En hierdie stem het ons uit die hemel hoor kom, toe ons saam met hom op die heilige berg was. Nou luister vers 19. En ons het die profetiese woord wat baie vas is, waarop julle tog moet ag gee soos op 'n lamp wat in 'n donker plek skyn, tot in die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. Terwyl julle veral dit moet weet, dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitleggenis. Geen profesie is 'n saak van eie uitlegging. Daarom, as iemand nie die Heilige Gees in hom het nie, kan hy maar net alleenlik sê wat hy hoor ander sê, want hy kan nie die skrif verstaan nie. Die skrif kan alleenlik verstaan word deur iemand wat in is en gevul is met die Heilige Gees. As jy nie die woord verstaan nie, die woord vir jou iets is wat jy maar net daar is, wil ek vir jou sê, jy het nodig om vir die Here te smeek en te sê, Here, vul my met die Gees. Luister na vers 21, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie. Sê maar, is dit nie? Geen nie. Dis nie Moses wat op 'n stadium gedink, dit sal hom great wees as ek net ietsie kan skryf. Ek wil graag vanmôre 'n bietjie skryf. Niemand in die Bybel was omdat hulle self wou skryf dat hulle geskryf het nie. Luister daarna, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe. Deur die Heilige Gees gedrywe. Het die heilige mense van God gespreek. Dit is my amazing. Van God gespreek. Die hele Bybel, die Ou Testament spreek van God. Spreek nie van mense nie. Dit verheerlik God. Van Genesis af tot Maleagi, soos ons dit rangskik het in ons Bybels, van daar af tot daar in die Ou Testament, van Matteus tot Openbaring, verheerlik God. Dit verheerlik nie die mens nie. As jy jouself daarin wil gaan soek hoe jy verheerlik kan word, is nie daar nie. Die Bybel sê vir hom, jy o mens, wie is jy? Wie is jy wat die lewende God bevraagteken? Alles in die Bybel is opgeteken en is daar gebring deur die woord van God. Julle ken 2 Timoteus 3 vers 16 en 17.
Jy moet dit beter ken as Johannes 3 vers 16. Van as 2 Timoteus 3 vers 16 en 17. Die hele woord is deur God ingegee. OK, dit beteken in die Grieks, hy het dit geblaas. Hy het dit geblaas, dis God geblaas. Die hele woord is deur God geblaas. Daarom is daar nie foute nie. Daarom as ons as teoloë, as ons na die Griekse tekste kyk, gaan ons terug en ons werk met die mees oudste tekste. Want ons weet hoe nader ons kom aan die oudste tekste, dit is God se woord, dit sal nie homself weerspreek nie. Die hele woord is deur God geïnspireer, is deur God geblaas. Hy is genoegsaam, is genoegsaam. As jy wil weet hoe ernstig is die Ou Testament, ons gaan nou kom na die Nuwe Testament. As jy wil weet hoe ernstig is die Ou Testament, kom ek vertel vir jou oor die een wat inbreek in tyd in die seun wat beter is. Hy het hierdie laaste dae met ons gespreek deur die seun. Kom ek vertel vir jou, wat sê die seun van die Ou Testament? Jesus Christus staan voor die mense wat na hom luister, en hy is besig met die bergpredikasie in Matteus 5 vers 18, hy sê, want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of een titeltjie van die wet ooit verbygaan, totdat alles gebeur het nie. Daar sal nie eers 'n streepie op 'n letter van 'n woord sal verander word nie, totdat alles gebeur het nie. God sê, elke deel van hierdie Bybel is so belangrik, dis so hoog geag deur jou as gelowige, dat jy moet onthou, daar sal nie eers 'n lettertjie wat 'n streepie op hom het, sal verander word nie, want dit is my woord. Wie wat dink ek nie? My persoonlike opinie, voordat ons aangaan. Ek dink ons vat te ligtelik die woord van God. As Jesus Christus, God self, na hierdie Bybel verwys en sê, wie wat? Hierdie eerste woorde, daar staan nadat. Weet julle wat? Daar sal nie eers daai T met daai streepie op die T, sal jy nie eers kan wegvat. Die oomblik as jy die T wegvat, is jy in die moeilikheid. En ek praat nou van die oorspronklike taal. Dis hoe ernstig Christus was oor sy woord. Ek vrees vir predikante en vir mense wat in die kerk sit, wat die woord van God so vat en ligtelik met dit omgaan. Wel, ja, dit was daai tyd. Jy ou muurtjie, met jou verskillende klomp poetjies, wat vir die lewende God wil kom vertel, wat jou opinie is oor sy woord. En in die laaste dae gebeur iets ongeloofliks. In die laaste dae kom hy en sy seun kom. Kan jy verstaan hoekom die Hebreers skrywer sê dis beter? God fluister in die profete gaan na die res van die mure toe en hy vertel van die mure van wie God is. En God, Christus is beter, want Christus kom en hy word 'n muur, hy word 'n mens, hy word 'n wurm, soos ek en jy, 'n wurm. En hy kom wandel saam met ons. Hy kom wys ons wie God is. Dis awesome. Wie wat? Kan jy verstaan dat daar niks beter kan wees as dit nie? Die Ou Testamentiese profesie het vorentoe gekyk en gesê die Messias gaan kom. Die Messias gaan kom. Onthou jy daai vrou met die put? Die vrou met die put is amazing. Sy praat met Jesus en sy weet hy is die Messias. En sy sê die volgende vir hom. Johannes 4 vers 25. Die vrou sê vir hom, ek weet dat die Messias kom. Hy wat Christus genoem word. Wanneer hy kom, sal hy ons alles verkondig. Hy sal ons alles kom verkondig.
verskyn het, was hy beter en groter as enige profeet. God self word mens, word gebore, kom stap die strate saam met ons en kom vertel ons oor wie hy is. Ou Testamentiese figuur. Josua. Hy is besig om koning te wees, hy is 'n jong man toe hy koning was, en op 'n stadium is een van die manne wat besig is om die tempel skoon te maak, Josia, is een van die manne besig om die tempel skoon te maak, Safan die skrywer. En hulle kom vertel vir die koning oor wat hulle gekry het, hulle het 'n wetboek gekry. Imagine dit, Esdra, wat God se volk is, wat God die hele tyd geboeie voorgegee het, wat hy vir die profeet gesê het, sê Moses, sê vir die koning, hy moet die hele tyd die profete by hom hê. Hy moet die hele tyd die wet by hom hê, hy moet dit lees. Sodat hy my volk reg kan regeer. Nou kry ons vir hierdie man, Josia, hy is koning. En hier kom iemand uit die tempel uit. Hy het 'n boek gekry. Hy het 'n boek gekry in die tempel, die wet. 2 Kronieke 34 lees ons hierdie verhaal, toe gee die skrywer Safan aan die koning te kenne en sê, die priester Hilkia het aan my 'n boek gegee en Safan het dit aan die koning daaruit voorgelees. En toe die koning die woorde van die wet hoor, het hy sy klere geskeur. Die oomblik as jy voor God se woorde kom staan en jy verstaan wie hy is, dan skeur jy jou lewe. Dit skeur in die helfte. Jesus kom op die toneel. Die afwagting van die een wat sou kom, wat alles kom vertel. En die mense skeur nie hulle klere nie. Skeer hom. Hoeveel mense is besig om in hulle lewens aan te gaan en elke dag vir Christus te skeer. In plaas dan Christus se woorde jou skeer, is jy besig om Christus te skeer. Wat maak die woorde van die Bybel aan jou? Wat maak dit aan jou as jy stil raak met dit? Wat is dit besig om in jou lewe te doen as jy stil raak voor God se woord? Is dit besig om jou lewe te skeer? As jy nie besig is om jou lewe te skeer nie, is jy besig om iets fout te doen. Dan is jy besig om Christus te skeer. Want of die woord skeer jou, of jy skeer hom. Christus kom op die toneel, hy kom verskyn in ons en hy kom praat ons en verduidelik oor wie God is. Het ons nou enigiets anders te nodig? Het ons enigiets anders te nodig om te verstaan wie God is? Het ons nodig dat iemand vandag in die tyd van ons lewe na vore moet kom en sê, ek het 'n profesie van God ontvang. Ek wil julle graag vertel wat God vir my gesê het. As die hele Ou Testament vir ons vertel oor wie God is, en dit word in die profete vertel, skrywe, hulle word gedrywe om te skrywe. Christus kom en hy vertel vir ons alles oor wie hy is. Waarom het ons enigiets anders te nog nodig? Waarom het ons nodig om nog te luister as iemand sê ek het 'n boodskap via God? Gaan ons dit opskryf in die Bybel? Kan? Wat jy naam? Koos in die kaart? Is jy so arrogant om vir my te sê koos in die kanon? Bybel sit. Want as jy sê, God het gespreek, dan beter jy kom hierso en dit kom skrywe. Maar as jy sê, dis nie God wat gespreek het nie, hou jou mond en spreek wat God al reeds gespreek het. Mens sien hoe gevaarlik dit is, dat ons durf om te kan sê, ek kom voor mense staan. Is jy gedryf deur God om te kom sê? Is jy gesleep? Of wil jy vir ons kom wys hoe wonderlik en hoe groot jy is, dat jy 'n nuwe boodskap van God ontvang het? Ek dink dis meer die probleem. Maar die profete van ouds is gedrywe. Vir
mense te skryf oor wat God sê. En Christus het uit vrye keuse na hierdie wêreld toe gekom om God aan ons bekend te kom maak. Wat wil jy nog hê? Die Ou Testament in die wette begin om vir ons te vertel in Deuteronomium 4 vers 2. Julle mag by die woord wat ek julle beveel, niks byvoeg nie. En julle mag daar niks van weglaat nie, sodat julle die gebooie van die Here julle God mag onderhou, wat ek julle beveel het. Alles wat ek julle beveel, dit moet julle sorgvuldig hou. Jy mag daar niks byvoeg en daar niks weglaat nie. Deuteronomium. Jy mag niks daarby byvoeg nie, jy mag niks daarby wegneem nie. God spreek en hy alleen spreek. Waarmee sluit Openbaring af? Openbaring 22 vers 18 en 19. Want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor. As iemand by hierdie dinge byvoeg, dan sal God oor hom die pla byvoeg waarvan in hierdie boek geskrywe is. Ek kan nie verstaan dat mense nie vrees nie. Moet wees dat hulle nie Bybel ken. As jy iets byvoeg, sal God by jou byvoeg die pla wat in hierdie boek geskryf is. Vers 19, en as iemand iets by die woorde van die boek van hierdie profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan in hierdie boek geskrywe is. As jy enigiets wegvat van hierdie Bybel, as jy enigiets wegvat, as jy besig is om enigiets anders te leer wat in hierdie Bybel staan, kom ek sê vir jou iets, die Bybel waarsku ons, wat sê hy vir ons? God sal jou deel wegneem uit die boek van die lewe. Die oorspronklike taal staan na die boom van die lewe. Aan die boek van die lewe kan niemand jou naam uit wegneem. Die boom van die lewe is dit waaraan jy so geëet het. Die res van die ewigheid, want jy so saam met hom lewe. Dis waaroor die tuin van Eden gaan het, dis die bevestiging in die hemel. As jy vir my lewe, sal jy vir die res van jou lewe van die boom van die lewe eet, en jy sal vir ewig saam met God lewe. Dis die boom van die lewe. So God sê vir jou, jy vat enigiets weg wat in hierdie boek geskryf is, en ek gaan wegvat van jou, die boom van die lewe. Jy sal nie daarvan eet nie. Jy sal vir ewig in die hel spandeer, omdat jy aan my boek geraak het. Verstaan jy wat dit beteken? Verstaan jy wat dit beteken as ons vir mekaar sê, ons het nodig om hierdie gedeelte ernstig op te vat. Nadat God baie keer, en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. Dit is verby. Het hy tot ons gespreek? Het hy verlede tyd? Slaar, is volledig. Jy het niks meer anders te nodig as die Bybel. Hou bly wees. Gaan bestudeer die woord. Dis die volledige plan van God. Dis die beste vir jou lewe. Dis God wat profete gebruik het en hulle gestryf het. Dis Jesus Christus wat na hierdie wêreld gekom het en dit kom tree. Gesê het, ek wil hê, julle moet my Vader leer ken. En as jy my gesien, het jy vir hom gesien. Mag elke dag, as jy sy woord oopmaak, en dit lees, mag jy hom sien. En kies om vir hom te leef. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Here, die woord is soos die vrugte van die wêreld. Daar's soveel verskillende smaak.
al is alles deur U gemaak. Het is wonderlik om Genesis te lees. Die God wat skep. Die God wat roep. Die God wat lei. Die God wat beskerm. Deur die res van die Bybel tot aan die einde oor 'n God wat weer gaan terugkom. 'n God wat alles gaan herstel. 'n God wat wil hê ons moet saam met hom wandel, nou al reeds, en eendag vir ewig. Here is geduldig met ons. 66 boeke. 66 boeke. Wat U met ons praat en sê, dit is my wil vir julle lewens. Ken my, ken my, ken my. En die wêreld is meer bekommerd oor hulle self en om hulle self beter te leer ken. Beter selfbeeld. En hier kom in die woord en hy sê, ek wil hê julle moet 'n beter beeld van my hê. Want hoe groter my beeld in julle lewens is, hoe kleiner sal julle wees. En hoe meer sal julle verstaan hoe groot ek is. Ja, Here, ons buig vanmôre ons knieë voor U. Ons bely, Here, dat ons nie wil een gedeelte in die woord ligtelik opneem. Maar ons wil daaraan vashou. En ons wil dit gaan leef. O Heilige Gees, werk in ons. Verander ons, vernuwe ons. Want ons wil meer lyk soos die beeld van die Seun. Vorm my en maak my net soos U wil. Op U bly wag ek, nederig en stil. Amen.